DIY is soms baie tydsaam, nie, maar nie in vandagse project nie. Ek bedoel, vergeet van verf wat jy laag na laag moet aanwend om een mooie egalige textuur te kry. Vandag speel ons met Dulux Duke, wat sommer in één laag in een japtrap kant en klaar is. So vanoggend het ons vir jou een baie makkelijke en lekker selftoen project wat geïnspireer is door ons prachtige Dulux huis van die maand wat gelee is in die awesome rovende klein Karoo. En ons is saam met Sonika van Dulux wat vir ons wys precies wat om te doen vanoggend. Sonika, baie lekker om weer saam met jou te kuier. Baie dank. En wat een mooi Karoo oggend, is dit nie lekker nie? Ja, hierdie omgeving is prachtig en ek moet sê dat ons project vandag gaan so mooi inskakel by die decor van hierdie huis en dit is ook geïnspireerd door hierdie prachtige omgeving. So wat precies maak ons vanoggend? Ons gaan vandag een stormlantern skep, iets heel eenvoudig. Al wat je benodig is Dulux Duke spray en een paar rekbankies. Kry ook folie, een bakkie, een lemmiekie of scherp skaar, rekkies en maskeerband en een glas lantern of een glasfles en jy is reg om te begin. So wat doen ons eerste? So eerste gaan ons die folie gebruik en ons gaan die vorm uitknip. En dan gaan ons dan net die boorkie gebruik om dan die cirkel uit te sny. En daar is jou messie. Baie dankie. Oké, okay, so nou het is ons vormpie het, plaas ons het nou net dan oor die lantern. En jy hoef nie bekommerd te wees, dit hoef nie 100% reguit te wees nie, want jy gaan met jou maskeerband seker maak dat jy een mooi lijn dan plak om die gedeelte sit jy nie wil verf opkry nie. Oké. Okay. Okay, as jy net vir my so kan hou, dan kan ons het mooi plak. Assy. Draai om. Draai. En dan herhaal jy maar net die proses aan die onderkant. Jy hoef daarom nie een cirkel weer uit te sny vir die onderkant nie. Jy kan maar net die folie dan om dit draai, net om min of meer die omtrek van jou waas of jou lantern te kry. En dan kan jy weer met maskeerband net plak om 'n mooi skoon lyn te kry. Okay. En al wat nou oorbly is om die rekkies oor te plaas en dan is ons reg om te spuit. Is daar enige spesifieke manier hoe ons hierdie rekkies moet plaas? Jy kan enige patroontjie aanwend soos wat jy wil. Net seker maak dat jou bandjie mooi plat lê teen die glas. Ek sien jy het hierso bleach lichen in 'n woodland pool gebring. Wat gaan jy gebruik? Ek dink vir hierdie enetjie kan ons die bleach lichen gebruik. Okay. Ek hou baie van die kleur. Dit lyk vir my amper soos, weet soos die kleur van die kameeldorings in hierdie area. Precies, so, okay. Ons kan dit gebruik. Die gat ons. So nou dat hy lekker droog is, nou moet ons die rekkies afhaal. Dat sy, ek dink dit lyk heel mooi. Dit pas so mooi in by die omgewing en in die decor van die huis. So kom ons gaan sit op in die huis en kyk hoe lyk dit. Hier is die hoofstappe weer. Sny die folie in sirkels en plak dit met maskeerband aan die bo- en onderkant van die lantern vas. Draai die rekkies om die glas en spuit met Dulux Duco. Wanneer droog, haal die rekkies en folie af en sien daar, 'n tikkie Karoo, inspirasie vir jou woonkamer. Adding color to your morning with Espresso and Dulux. I must say, I'm so impressed. I've never seen something so simply done that has such an impressive result at the end of the day. So if you'd like to have that idea and try making your own lantern at home, then all you got to do is SMS the word Dulux to 33728 and we'll send you an entire list of everything you need to make your own DIY lantern. Stick around with us, lots more to come on Espresso. After the break, we chat about how Sivengezi, funny man Sivengezi, is changing the world.